Die Erde ist voll von Segen.
verwys na die gesegde, die van julle wat hier was sal onthou, ek het verwys na die gesegde wat sê, ek wag vir my skip om in te kom. Nou het ons daaroor gepraat. Nou wil ek weet, wie van julle wag so in die stilligheid? Jy sê dit vir niemand nie, maar jy wag so in die stilligheid vir daardie een oproep een dag wat moet kom. Dat een of ander oom of tannie wat jy nie geken het nie, en een of ander oom of tannie wat geen kinders gehad het nie, besluit het dat jy hulle rykdom erf. Wie verwag nog so oproep ergens? Ouens, jy kry baie sulke verhale op die televisie waar dit gaan oor 'n persoon wat skielik ryk erf van iemand en die persoon het nog nooit daardie mense in 'n lewe ontmoet nie. Is 'n tannie of 'n oom in 'n ver af land of iewers het jy al so 'n program gesien en dan erf hierdie persoon nou skielik alles. Ek dink dit moet nogal lekker wees om skielik ryk te erf. Nee. Ag kom nou julle ryk mense. Dit moet lekker wees. Imagine jy kry so 'n oproep. Kom ek net vir jou sê, wees gewaarsku, gemeente, wees gewaarsku. Daar's soveel foefies op die internet. Ouens, daar's 'n reël wat almal van julle weet, maar ons pas nie daai reël toe nie. Daar's 'n reël wat sê, if it's too good to be true, if it sounds too good to be true, it is too good to be true. Daar's opgeleide, professionele mense wat vir jou 'n e-mail stuur, ek het al baie sulke gekry. Wie hulle weet presies hoe om heuning om die mond te smeer. Man of God. You are a man trusted with so much and you are so faithful. En dan, ja, dan hou jy sommer nou van daai brief. As het nou 'n tannie wat somewhere in 'n hospitaal in Spanje lê, ek ken haar van geen kant af nie, maar somewhere het sy my e-posadres in Suid-Afrika gekry en sy het geld en sy is besig om te sterf en hierdie geld wil sy nou gee, dit moet vir die Here werk. Ouens, moenie val vir dit nie. Ek gooi dit nou hier in, hierdie is nou gratis advies. Jy kry goed op jou WhatsApp, veral al ouer mense, kan dit nou in groot, bitterlike groot liefde, dis nou nie op my notas nie, hierdie is gratis, gaan jy nou nie charge vir dit. Maar al ons ouer mense, hoor nou mooi, ek sê dit met baie, baie groot respek. Al ons ouer mense. Ouens, hoor mooi, as 'n Engelse woord wat sê, we are gullible. Is die regte woord nie? Wat is dit in Afrikaans? Question. Ja, nee, beter is dit. Daar's 'n jy's 'n easy target. Moet waaragtig nie op 'n WhatsApp reageer met 'n belofte van jy
En hulle weet presies hoe om daai net te verwoord. Hy trek vir jou daarin, en dan dink jy by jouself, ek weet nou pastoor Pieter het daai Sondag gesê, ek moet my nou self nie wat uitvang nie, maar wat van, as hierdie ene nou die waarheid is? Dis bog, leens. Dan wil jy gee die geld. Goed, behalwe as daar 'n regte ryk kan nie is, wat jy nie van weet. Alraai. Nou ons wil praat oor erf. Vandag, kind van die Here, hier sit jy voor my. Glo ek praat met kinders van die Here. Vandag het ek vir jou die wonderlikste nuus op aarde. Ek het vir jou ongelooflike, en dan klink dit nie reg nie, maar dis die ongelooflike woord beskryf dit net mooi. Ek het vir jou ongelooflike nuus. Wil jy hoor wat dit is? Ag, julle is dan so entoesiasties. Die goeie nuus is, jy het geërf. Kyk vir jou langs jou sê, vrou, man, kind, ons het geërf. Wil jy weet wat deel het jy geërf? Onthou erflating, daar is ons nou sekere porsies. Wil jy weet wat deel het jy geërf? Stel jy belang? Okay, 'n paar van julle hier blok gaan ek nie meer verder praat nie. Ouens, dis die beste nuus. Kom ek gooi dit vir jou op die bord. Psalm 16 vers 5 sê, die Here is die deel van my erfenis. Loof God. Die boodskapvertaling sê, hy is die grootste geskenk wat ek nog ooit gekry het. Wonderlike nuus. Watter deel is joune, watter deel is myne? Die Here is die deel, die porsie. Hy is my porsie. Ongelooflike, wonderlike nuus. So after all, kan ek vir jou sê, gemeente, daar erf ek en jy toe die beste en die grootste. Prys die Here. Jy moet dit glo. Het jy al gedink wat jou reaksie sal wees as jy 'n oproep kry en miljoene erf? Kan nie kos sê, ek kan jy gaan baie meer doen as net dit, want dit laat. Weet jy wat behoort ons reaksie te wees oor hierdie vers? Psalm 16 vers 5, wat sê, die Here is die deel van my erfenis. Vat nou jou reaksie wat jy sal toon wanneer jy regtig 'n oproep kry waar jy miljoene erf. Maal daardie reaksie met 1000%. Dan kry jy 'n idee van hoe ek en jy eintlik veronderstel is om oor hierdie vers te voel. Jy het nou hande geklap, jy is veronderstel om op te spring en te sê, loof God! Ek is 'n erfgenaam. En die porsie wat ek gekry het is die grootste en die beste afterall. Ons behoort opgewonde te wees oor dit. Kom ek jou praat, 'n paar gedagtes uit Psalm 16. Lees saam met my Psalm 16 en dan deel ons 'n paar gedagtes met mekaar. Psalm 16 vers 1, 'n gedig van Dawid. Bewaar my, o God, want by U skuil ek. Hy weet waar hy moet gaan wegkry. Ek het tot die Here gesê, U is my Here. Vir my is daar geen goed bo U nie. Maar aangaande die heiliges wat op die aarde is, sê ek, hulle is die heerlikes in wie al my behaag is. Vers 4, die smarte van hulle wat 'n ander God met gawes vereer, sal vermenigvuldig wees. Ek sal hulle drankoffers van bloed nie uitgiet en hulle name op my lippe nie neem nie. Die Here is die deel van my erfenis en van my beker. U onderhou my lot. Die meetstoere het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my raad gegee het, selfs in die nag vermaan my niere my. Ek stel die Here altyd hier voor my, omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my eer juig, ook sal my vlees in veiligheid woon. Want U sal my siel aan die doodryk nie oorgee nie, U sal nie toelaat dat U gunsgenoot verderwing sien.
U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor u aangesig, lieflikhede in u regterhand vir ewig. Sê amen. Psalm 16. Wonderlike profetiese psalm. Vir my is dit 'n profetiese psalm. Hoekom? Want dit stig, dit bemoedig en dit bou ons op wanneer jy dit lees. Dit is 'n profetiese psalm. Dit spreek van toekomstige waarhede, lieflikhede vir ewig. Toekomstige waarhede. Maar dit is ook 'n anker vir jou en my vir hierdie lewe waarin ek en jy nou kan vashou. Ons kan dit lees en ons kan gestig en bemoedig word. Vir ons 'n anker. Weet julle wat, as jy die Bybel lees, dit maak die Bybel iets anders van alle ander boeke in die wêreld. Bybel is 'n besonderse boek, behalwe dat dit die woord van God is. Kan jy 'n skrifgedeelte lees en die Here praat op soveel maniere met jou en met my uit daai skrif uit. En dit word lewendig en dis 'n anker en dis 'n rigting. Wonderlik. Wat sê Psalm 16? Ek wil vinnig 3 dinge uitlig. Dan gaan ons so 'n bietjie dieper in delf. Maar daar's 3 dinge wat jy onmiddellik kan na kyk. Nommer 1. Dit beskryf 2 eindbestemmings. Dit praat van die hemel en hel. So dit nou gelees. Praat van lewe, ewige lewe of ewige dood. Dit praat van ewige vreugde of ewige verderwing. Vers 10 sê, want u sal my siel aan die doderyk nie oorgee nie. U sal nie toelaat dat u gunsgenoot verderwing sien nie. Dis die hel. Dis die ewige hel. En ek doen nie nou hier 100% hier presiese eksegese nie, maar dit verwys hier na die verderwing, die uiteinde, dis 'n eindbestemming. Vers 11, u sal my die pad van die lewe bekend maak, dis die ander bestemming. Versadiging van vreugde is voor die aangesig, lieflikhede in die regterhand vir ewig. Dan is daar 'n kontras tussen die ware God en ander gode, vers 4 sê dit. Hy sê die smarte van hulle wat 'n ander God, klein lettertjie met gawes vereer, sal vermenigvuldig word. So daar's ander gode wat mense aanbid. Maar ek sal hulle drankoffer van bloed nie uitgiet en hulle naam nie op my lippe neem nie. Vers 2 praat van ek het tot die Here, die ware God gesê, u is my Here. En vir my is daar geen ander bo u nie. Staan jy? Ware God teenoor afgode. Hemel, ewige lewe teenoor verderwing, die hel. 2 kontraste. En dan lig dit ook vir ons as leser, gee dit vir ons, bring dit 2 keuses na vore. Daar's 2 keuses wat jy kan uitoefen. Vers 4, wil ek weer vir jou lees. Die smarte van hulle wat afgode aanbid. Daar's mense wat besluit het, ek aanbid 'n afgod. Dit sal vermenigvuldig word. Teenoor vers 7 wat sê, ek sal die Here loof wat my raad gegee het. Selfs in die nag dink ek aan hom. Is God by my? Vermaan my nie, dit is wat dit beteken. Dink aan hom, God is by my. Dis 'n keuse. Of ek is besig met God of ek is besig met afgoderry. Elke mens op aarde jaag iets na. Dink mooi daaroor. Elke mens. Sommige jaag rykdom na, ander jaag erkenning na, ander soek troos, ander jaag sekuriteit na. Sommige leef net vir hulle besittings, leef net vir hulle loopbane, wil net invloed hê. En Dawid wat in die Psalm skryf, het 'n vaste besluit gemaak. Hy het die saak uitgemaak vir homself. En die skat wat hy kies, staan vir hom uit bo al die aardse skatte. Die Here is die deel van my erfenis. Ek kies God. Dis wat ek wil hê. Die porsie wat ek wil hê, is God. Nie aardse skatte nie. Dis wat hy sê. Vir Dawid was God nie net die gewer van seëninge nie. Hy was die seën. En ek het daaroor gaan dink. Wanneer ons mekaar groet, of wanneer ons vir mekaar bid, weet wat sê ons gewoonlik? Ons sê vir mekaar, mag die Here jou seën. Nee? Mag die Here jou seën. Here, ons bid dat hy hierdie persoon seën. Veel geluk, liewe maatjie, omdat jy verjaar.
Sing saam met my. Mag die Here jou seën. En wat ons daarmee bedoel is, mag God iets tot jou lewe toevoeg. Mag die Here mooi dinge tot jou lewe toevoeg. Mag God jou seën. En ons verstaan dit. Maar ek het hieroor gaan dink. En weet jy wat, ons moet eintlik verander. Ons moet eintlik verander en ons moet vir mekaar sê, die Here is jou seën. Nie mag God, nie mag, God self is jou seën. Groet mekaar so, die Here is jou seën. Dis wonderlik, nee. Niks op aarde vergelyk met die waarde om God te ken nie. Niks. Die wêreld meet rykdom, en ons het daaroor gepraat, en eiendomme, en invloed, en geld, en besittings, en prestasie. Maar die kind van die Here, en ek praat met jou vanoggend, ons meet rykdom aan verhoudings. Heel eerste ons verhouding met God. Johan, toe voorberei, toe dink ek aan jou en my gesprek. Ons gepraat het rykdom, toe sê jy, maar my kinders, almal dien die Here, en die kleinkinders, ek is geseënd, ek het rykdom. Almal van ons hier, wat is jou beste, grootste, waardevolste besitting? Jou man, jou vrou, jou kinders, jou kleinkinders, jou agterkleinkinders. Ons meet rykdom aan verhoudings. Dis rykdom. Kan al die geld in die wêreld hê. Maar jy kan nie vir jou kind koop nie. Kan nie vir jou vrou koop nie. Kan nie vir jou man koop nie. Rykdom is verhoudings. Verhouding met God. Psalm 73 vers 25 sê die volgende: Weet ek buiten U in die hemel. Buiten U begeer ek ook niks op die aarde nie. Ouers, ek het net vir hierdie goed ontdek, om dit te kan skryf uit 'n hart uit, en sê, Here, wie is daar in die hemel wat ek begeer buiten U? En op die aarde is daar niks wat ek begeer buiten U nie. Praat van 'n verhouding. Praat van ek soek die regte rykdom. Wanneer die Here ons erfporsie is, hier kom die goeie nuus, dan is ons ryk, selfs wanneer ons min het. Dan is ons veilig in onstabiele tye, want hy is my erfporsie. Ons is vervuld, selfs al vervaag ons drome. In hom is ons vervuld. Ons is heel, selfs wanneer die lewe rondom ons verander. Hy is ons erfporsie. Alles wat ons besit, as alles wat ons besit weggeneem word, kom ons dink vir 'n oomblik, alles wat ek het word weggeneem, maar ek het steeds God. Dan het ek nog steeds genoeg en dan het ek nog steeds alles. Ouens, aan die einde van jou lewe, en ons het dit hierdie afgelope tyd, ons het saam gebid vir Monty en ons stap op pad met hom en met Irma gestap. Ons sit ons gesels, so nou daar gaan kuier mens, jy was saam. Praat ons oor hierdie goed, ons praat oor iemand wat sê, maar ek kom aan die einde van my lewe. Wanneer jy op daai plek kom, ouens, niks wat jy bymekaar gemaak het op aarde tel meer vir jou punte nie. Jy stel nie dit, maar die mense om jou, die liefde om jou, dis rykdom. Dis wat die Psalm sê. Die tweede deel van vers 5, ek het nou vir jou net die eerste stukkie gelees. Die tweede deel van vers 5 sê, die Here is die deel van my erfenis, ons het dit gelees. Die tweede stukkie sê, en van my beker. Daar kom nou ietsie by. En van my beker, wat beteken dit? In die Bybel verwys beker, praat van, dit verwys na ervaring, voorsiening, bevrediging, bestemming. As jy praat van die beker, dis wat dit van praat. Dit praat van voorsiening, bevrediging, bestemming. Psalm 23 sê, my beker loop oor. En dan Jesus se woorde wat hy sê, hierdie is die Nuwe Testament in my bloed, hierdie beker. Praat van voorsiening, praat van bestemming. Ek dink oor hierdie ding.
En die beker, my beker, jou beker, verteenwoordig God se lewe in ons. As jou beker gevul is met die teenwoordigheid van God, dan drink ek en jy elke dag uit sy genade. Dan word ons ondersteun deur sy krag. Dan word ons verfris deur sy teenwoordigheid, soos vanoggend in die aanbidding. Dan is ons tevrede met sy liefde, as hy jou vul. Baie keer sê mense, life is given me an empty cup. Want dis wat die lewe gaan doen. En jy kan 'n leë beker vul met die teenwoordigheid van God in jou lewe en alles verander. Menslike beloftes verdamp, mag verdamp. God se voorsiening droog nooit op nie. Glo jy dit? Die derde deel van vers 5, ek het net vir die eerste stukkie nou gelees, ons het die tweede stukkie bygesit. Die derde deel van vers 5 sê, die Here is die deel van my erfenis en van my beker. U onderhou my lot. As 'n derde stukkie wat bykom. In Bybelse tye, ouens, was landgrense gemerk deur lyne. Hulle het dit so met lyne gemerk. Om 'n grens te skuif beteken dis diefstal. As jy 'n grens skuif, dan steel jy. Om grond te verloor in die Bybelse konteks was om 'n erfenis, sekuriteit en identiteit te verloor. Grond was belangrik, vandag is dit nog steeds belangrik. U onderhou my lot, u onderhou, u beskerm my lot. Dit wat vir my afgemeet is, u onderhou dit, o God. Wat beteken dit? Dit beteken niks en niemand kan dit wat God aan jou en my toegewys het, van ons wegneem nie. Hy is die beskermer van ons lot. Dit wat hy vir ons uitgemeet het, gesê, dis jou porsie, kan niemand wegneem nie. U onderhou my lot. Ek het nog gedink, jy is op die stoel by hierdie tyd. Prys die Here. Weet wat beteken dit? Dit beteken ons verlossing is veilig. Ag, kom nou man. Ons verlossing is veilig. Jy kan dit nie verloor nie. Niemand gaan dit van jou wegneem nie. Jou roeping is veilig. Jou doel is veilig. Jou ewige erfenis is veilig. U onderhou my lot. God het vir jou 'n deel uitgemeet. En niks en niemand nie, nie omstandighede nie, nie siekte nie, nie dood nie, nie gevaar nie, nie die duiwel nie, niks sal dit steel nie. Want u onderhou my lot. Hy beskerm dit wat hy aan ons toevertrou het. Loof die Here. Johannes 10 vers 28. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in die ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Ouens, die lewe gebeur, partykeer voel jy verpletterd. Die mat word onder jou uitgeruk, jy val met jou kaart op en jy hop so 3 keer. As jy net nie 'n tand in jou mond oor nie. Jy het kniesplekke opgedoen, jy vra, jy's die mekaar, jy weet niks. Weet hierdie een ding, niks op hierdie aarde kan jou en my uit God se hand uitruk nie. Niks. Hierdie ergste, niks. U onderhou my lot. Hy is my deel, nommer 1. Wonderlik. En hy is my beker, hy vul my lewe. En hy beskerm dit wat aan my behoort, wat hy gegee het. Aardse prestasies mag vervaag. Ons ewige erfenis word in Christus bewaar. Imagine nou terug na my oproep. Jy kry nou die oproep. So en so het jou gelaat erf. Jy erf miljoene, jy skielik oornag 'n miljonair. Jog, en jy is opgewonde, jy celebrate. Jy bestel al 'n nuwe kar. Jy het 'n mooi vriende, jy sê kom, ek kry die vleis en die koelrankies en alles, ons is op die huis. En toe die vriende aankom, toe kry ek kom maar nog 'n oproep deur. En die oproep sê, sorry meneer, ons het 'n fout gemaak, jy is die verkeerde een. Aardse goed vervaag. My erfenis word in Christus
bewaar. Ja. Die grootste skat in die hemel is nie die strate van goud nie. Kyk, ons wil op die strate gaan loop, né? Kyk, wie gaan saam? Anders gaan ek nou uitnodig gee. Strate van goud is nie die belangrikste nie, die parelpoort is nie die belangrikste nie. Wie, wat is die grootste skat in die hemel? God self! God self! U is die deel van my erfporsie. U is my erfporsie. Die ewige lewe is nie net bloot om vir ewig te lewe nie. Die ewige lewe is om vir ewig in verhouding met God te leef. Vir ewig in 'n verhouding met hom te leef. Dis die grootste skat. Hoor Jesus se woorde in Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe. En dit is die ewige lewe. Dat hulle u ken. 'n verhouding het. U ken die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Dis die ewige lewe. Dis die skat, dis die erfporsie. Daardie verhouding, ek ken hom. Hy ken my, ek sal 'n verhouding en vir ewig gaan ek in hierdie verhouding met hom wees. Hoe word ons erfgename van God? Wel, dit begin by 'n besluit. En ek het dit klaar vir jou gelees. In vers 2 van Psalm 16. Sê ek het tot die Here gesê. Ek het 'n besluit gemaak en ek het tot die Here gesê, U is my Here. U is my Here. Daar is geen goed bo U nie. Dis 'n besluit. Dis hoe ek 'n erfgenaam word. Ek maak die regte besluit. En omdat ek die regte besluit maak, en ek weet, daardie stukkie in Psalm 16 is profeties op Jesus, maar ons kan dit ook sê, omdat ons die regte besluit gemaak het, en hom gekies het, sal ons nie verderwing sien nie. Ons sal nie die doderyk smaak nie, ons sal nie in die hel eindig nie, want ons het die regte besluit gemaak. Mense wonder, praat, wat gaan van my word? Hoe gaan my lewe eindig? Want jy het 'n keuse, jy het 2 eindbestemmings. Net 2. Hoe maak ons seker dat ons in hierdie erfenis inbeweeg en dit behou van ons kant af? Vers 8 gee vir jou en my die antwoord. Vers 8 sê, ek stel die Here altyd deur voor my. Wat beteken dit? Jy weet wat dit beteken, ouers. Dis my doel. That's my target. Dis my rigting. Dis die een wie ek lief het. Dis die een wie ek dien. My hele lewe, al my besluite, ek het hom voor my gestel. Op aardse goed jaag mense doelwitte, en as jy bedoel praat en hulle behaal sukses, dan sê hulle, dan vraag hulle, hoe het jy daar uitgekom, en sê, ek het net een doel gehad, net dit, en ek was soos oogklap, ek het net so toe gegaan, al die ander goed, het ek opgeoffer vir daardie doel. Ek stel die Here altyd deur voor my. Wonderlik. Dis ons verantwoordelikheid om God altyd voor ons te stel. Jou verantwoordelikheid, my verantwoordelikheid. Ek wil afsluit met nog 2 verse. Dis Psalm 16. Wil ek amper sê so in 'n neutedop. Maar kom sluit aan met nog 2 verse. Vers 3 wil ek vir jou in die Afrikaanse vertaling lees. Maar aangaande die heiliges wat op die aarde is, sê ek, hulle is die heerlikes in wie al my behaag is. En ek lees dit, ek sê, maar ek verstaan dit nou nie lekker nie, want my behaag moet in God wees. Weet wat beteken hierdie vers 3? Dit beteken, sit hom, ek is deel van 'n skare mense wat God dien en eer. Ek is deel van die heiliges. Ek is bly as ek tussen hulle is. In hulle het ek my welbehaag. En vers 3 spring vir my te sê, Here, ek is deel van 'n skare wat God dien en eer. En weet wanneer is ek op my gelukkigste? Wanneer ek tussen hulle is. Dis hoekom ons saamkom en vanoggend môre sê kom ons vat hande, kom ons bid, kom ons neem besigheid. Kom ons bid vir hulle wat siek is, kom ons bid vir die wat tree. Kom ons is daar vir mekaar.
Ons is deel van 'n skare wat God dien en eer en ek is bly op my gelukkigste as ek tussen my mense is. Hou jy daarvan? Come on, ek love dit. Ten slotte wil ek vers 11 vir jou uitlig. Hier glo kan ek jou nou aan die gang kry. Vers 11 sê die volgende: U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor die aangesig, lieflikhede in die regterhand vir ewig. Wie wat breek die Heilige Gees my oop terwyl ek hier lees? Wie van julle het al 'n lekker, heerlike, smaaklike, vrek lekker bord kos al geëet? Kom. Dis so lekker. Jy skep 'n tweede porsie. En jy smil aan daai tweede porsie. Dis so lekker. Jy vat wraggies nog 'n derde hapie. Kan ek sien? Kom maar almal hierso. En hier was, nadat jy trommel, kan ek net maar sê, trommel dik geëet is. Dan kom die tannie van die huis en sy sê, nog 'n bietjie? En dan sê ons, o nee tannie, ek is nou so versadig, ek kan nou niks meer inkry nie. Weet jy waarvan ek praat? Ouens, waarna soek mense? Wat is een van die belangrikste dinge wat almal na soek? As jy met iemand praat sê, ek wil net gelukkig wees. Praat met mense. Ek wil net, wat wil jy in die lewe hê? Weet jy wat, ek wil net gelukkig wees. Hierdie vers sê, versadiging van vreugde is by God. Imagine nou, ek het nou vir jou 'n beeld gegee met aardse kos. Dink hoe dit moet voel, waar jy op 'n plek kom in God se teenwoordigheid, waar jy so gelukkig, so tevrede, so vol vreugde is, dat jy sê, Here, ek het nou genoeg vreugde, ek kan niks meer inkry nie. Versadiging van vreugde is by God. Dit waarna jy smag, elke mens op aarde, is by God. As jy in sy teenwoordigheid is, as hy jou erfporsie is, dan kom jy op 'n plek en sê, ek het niks meer nodig nie. Ek kan nie nog meer vreugde inneem nie. Ek is nou versadig. Versadiging van vreugde. Dis alles moontlik. En dit begin by die regte keuse. En ek glo almal van julle wat hier sit, het die regte keuse al gemaak. Wie het Jesus gekies? Wie het God gekies? Wie het gesê, Here, U is my Here, en bo U is daar niks goed nie. Staan saam met my. Kom staan saam met my. En in jou eie woorde, sê net, Here, dankie dat ek, o God, mede-erfgenaam van Jesus Christus, erfgenaam van God, mede-erfgenaam van Jesus Christus is. Dankie dat my erfenis U is. U is my seun. U is my porsie. Dis wat ek wil hê, ek soek niks anders nie. Die deel, ek meen, jy kan 'n pa hê wat baie besighede het, baie maatskappye, dan erf die kinders. Het jy al gesien as hulle nou by mekaar kom en die lees van die Testament, dan beklein die kinders onder mekaar, hulle wonder, watter deel gaan ek kry? Watter deel gaan ek kry? Watter maatskappy gaan ek kry? Die Here is ons porsie. Ons soek hom en niks anders nie. Kom hef jou hande op en sê vir hom, dankie Here. Here, ek sal U altyd deur voor my stel. U gaan my bewaar en niks gaan my uit die hand uitruk nie. En hierdie is 'n toekomstige psalm vir nou, vir hierdie lewe van vandag, maar vir die ewigheid wanneer U my kom haal, gaan ek in U teenwoordigheid inbeweeg en ek gaan versadiging van vreugde, gaan ek beleef. Loof U wondernaam, o God. Dankie vir 'n psalm, Dawid wat skryf uit sy hart uit. Verstaan jy wat 'n verhouding hy met God gehad het, dat hy sulke dinge kan skryf uit sy hart uit? Here, ons loof U vanmôre vir 'n profetiese psalm wat bou, stig en bemoedig. Ons loof U dat ons erfgename is, prys U wondernaam, en dat U ons porsie is. Here, ons sien uit na die strate van goud en alles wat daar in die hemel is, maar dit gaan nie daaroor nie, dit gaan oor U self.
om vir ewig in 'n verhouding met U te kan wandel en kan leef. Wonderlik, ons loof U naam. U is ons lot bestemmer, Here, U beskerm ons lot, en niks en niemand sal steel van ons wat U vir ons geallokeer het nie. En dit wat U vir ons elkeen bepaal het, in die skat wat ons in die hemel bymekaar maak, soos ons 'n paar sondae terug oor gesels het, sal U bewaar, o God. Maar selfs meer as dit, selfs meer as die beloning wat U vir ons gee, is U self die grootste beloning. Dankie dat U ons harte vanmôre net weer bemoedig en versterk met hierdie woorde van U, opgeteken in Psalm 16. Sê aan die lof van die Here, ons prys die wonderlike naam. Wil jy die Here net 'n lofoffer gee saam met my? Amen. Ja, prys hom. Prys hom, prys hom, prys hom, prys hom. Sê vir jou langs jou, hey, ek het geërf. Ja, ek het baie geërf. Ek het die beste geërf. En jy ook. Amen. Prys sy naam, mag Here jou hart seën.